Goeiedag. Johannes 15 vers 4. Bly in my, soos ek in julle. Net soos die loot geen vrug kan dra van homself as dit nie in die wynstok bly nie, so julle ook nie as julle in my nie bly nie. Hy wat in die liefde bly, bly in God. 1 Johannes 4 vers 16 sê, God is liefde. En hy wat in die liefde bly, bly in God en God in hom. Jesus sê in Johannes 15 vers 14, julle is my vriende as julle alles doen wat ek julle beveel. Van nature is ons sonder Christus en ver van hom verwyder. Deur genade kom ons tot hom en begin ons te besef dat niks behalwe innige verbintenis met die Heiland ons veilig en gelukkig kan maak nie. Daarom moet ons begeerte wees om ons geheel en al aan hom oor te gee. Hom as vriend en verlosser en saligmaker aan te kleef en daagliks in innige gemeenskap met hom te verkeer. Deur in Jesus te bly, het ons vrede met die Vader. Vrede in ons harte, krag om die sonde te oorwin, die Satan weerstand te bied, in opregtheid voor God te leef en vir hom te getuig. Die Heiland sê, bly in my en ek in julle, sodat my blydskap in julle kan bly en julle blydskap volkome kan word. In Johannes 15 vers 7 sê hy, as julle in my bly en my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil hê en julle sal dit verkry. Twyfel nooit aan sy beloftes nie. Glo in die Here Jesus, vertrou hom volkome, bly in hom, dien hom met jou hele hart, bemin hom bokant almal en alles, verlustig jou in die Here en hy sal jou gee die begeertes van jou hart. In Johannes 15 vers 9 sê hy, soos die Vader my liefgehad het, het ek julle ook liefgehad. Bly in hierdie liefde van my. Daarom vermaan Petrus ons in 1 Petrus 1 vers 15 tot 16. Maar soos hy wat julle geroep het, heilig is, moet julle ook in julle lewenswandel heilig word, omdat daar geskrywe is, wees heilig, want ek is heilig. Paulus sê in 1 Tessalonisense 4 vers 7 tot 8, want God het ons nie tot onreinheid geroep nie, maar tot heiligmaking. Daarom, hy wat dit verwerp, verwerp nie 'n mens nie, maar God. Sonder heiligmaking sal ons nie die Here sien nie. Die skrywer van die Hebreërs sê, jaag die vrede na met almal en die heiligmaking waarsonder niemand die Here sal sien nie. Ons moet nooit vergeet wat die Messias gesê het in Matteus 5 vers 8. Salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Daarom sê ek, Jesus sê, bly in my en ek in julle. Ons hemelse Vader, dankie dat U ons as U kinders aangeneem het. Ons plaas U van nou af eerste in ons lewens. U is ons prioriteit. Eerste wanneer ons dag begin en laaste voor ons vanaand gaan slaap. Skenk aan ons 'n rein hart en maak ons volkome aan U toegewy. Help ons om hierdie ons lewenstyl te maak sodat U ons begin en ons einde van die dag kan wees. Herinner ons gereeld hieraan. Vader, ek vra dat U U herskepende werk in ons lewe sal begin en voltooi tot U eer en U verheerliking. In Jesus naam. Amen.